In 2018 het die Mennonite se wêreldkongres gefokus op hoe God die mens transformeer deur die werking van die Heilige Gees. Saam, as die liggaam van Christus, is ons 'n wêreldwye globale geloofsgemeenskap gevestig in die anabaptistiese tradisie. Ons het in Kisumu, Kenia, die tweede hernuwingssaamtrek 2027 gehad. Hierdie is 'n reeks samekomste wat oor 10 jaar strek om die 500 jaar herdenking van die ontstaan van die anabaptistiese beweging te vier. In Kisumu het plaaslike sowel as internasionale sprekers getuig oor ons transformasie deur die Heilige Gees. As deel van die bediening het plaaslike vrywilligers van die kerk gedans en gesing en voedsel voorberei. In 2019 sal die MWC in Costa Rica in Latyns-Amerika fokus op geregtigheid en migrasie vir hernuwing 2027. Elke 3 jaar stuur die MWC-lede 107 nasionale kerke en 1 internasionale organisasie afgevaardigdes na die algemene raadsvergadering. Gedurende hierdie tyd luister hulle na mekaar se verhale, bid hulle vir mekaar en luister hulle na mekaar se verhale van hoe die werking van die Heilige Gees die liggaam van Christus deur hul kerkgemeenskappe transformeer. In 2018 het afgevaardigdes konsensus bereik en besluit om nuwe lede in die uitvoerende komitee aan te stel en het hulle 'n nuwe stel bronne materiaal sowel as geloofsverklaring goedgekeur. Aangesien die Heilige Gees in ons gebede, aanbidding en broederskap teenwoordig was, was die algemene raadsvergadering 'n plek van transformasie. Die MWC-netwerke en kommissies was getuienis van die transformerende teenwoordigheid van die Heilige Gees. Afgevaardigdes van die Global Anabaptist Service Network en die Global Mission Fellowship het gedagtes gewissel en by mekaar van elkeen se beste praktyke geleer. Verhoudings gevorm wat in beter samewerking sou uitloop en bovenal saamgebid in die Heilige Gees. Die sendingkommissie het die jongste literatuur op die Global Anabaptist Mennonite se boekrak bekendgestel. God se mense in sending aksie, 'n anabaptistiese perspektief. Dit word binnekort in Spaans en Frans vrygestel. Die reëlingskomitee vir die ontluikende Global Anabaptist Peace Network het vergader om hul eerste byeenkoms in 2019 te bespreek. In 2018, by wyse van getuienis en gebede, het ons verneem hoe die Heilige Gees besig is om ons in ons onderskeie gemeentes die wêreld oor te transformeer. Ons het vir mekaar gebid na aanleiding van ons gebedsversoeke wat lidmate per e-pos met ons gedeel het in die MWC gebedsnetwerk. In MWC Info, die maandelikse e-pos nuusbrief, in ons koeriertydskrif en elke dinsdag op die MWC Facebook bladsy. Die foto's wat ingestuur word, stel ons in staat om mekaar se gesigte te sien. Hierdie is verskillende maniere waarop ons binne ons wêreldwye of globale familie in baie verskillende tale ons lewens met mekaar deel. Ons herdenk elke jaar by wyse van die World Fellowship Sondag die manier waarop die Heilige Gees ons in ons eie onderskeie gemeentes transformeer. Ons bedank elke persoon wat die Sondag bygedra het tot die koste van die One Lunch, One World Fellowship om die wêreldwye anabaptistiese kerkfamilie te ondersteun. Hierdie jaar het ons gebid dat die Heilige Gees ons transformeer sodat ons as gemeenskappe kan voortgaan om lig vir Jesus te wees. Ons tema vir die 2019 World Fellowship Sondag is geregtigheid op die pad, migrasie en die anabaptistiese storie. Kom reis saam met ons.